It's time for the Take a Seat podcast. I'm your host, Kevin Howell. Please take a seat. Good morning, everybody. This is TakeASeat.tv. Welcome, everyone, to all our followers. Please comment, send us some questions as we do this live show this morning. We've got an exciting entrepreneur on this morning. His name is Deon Strydom. You're going to love him. You're going to learn so much about entrepreneurship and the hospitality industry. So welcome to everyone. It's our first show at 11 o'clock this week. We're going to try this time slot and see how this works. So please comment and engage us on the channel. We live on Facebook as well as my private page, and it will be broadcast on YouTube as well. You're welcome to join on any of the platforms. And so let's just jump right in there. We've got Deon Strydom. Deon, welcome to TakeASeat.tv. Thanks, Kevin. Privileged to be with you guys. All right. And guys, we're going to mix it up. We're going to do a show in Afrikaans and English. We've got some Afrikaans viewers here this morning, so we're going to mix it up. Deon is well versed in both languages, and so am I. So we're going to mix it up, and we'll do some Afrikaans and English. So Deon, I want to start with an English question, and it's a bit of a curveball. I'm going to test your intuition, your entrepreneurial intuition. I'm going to ask you, what do you think is the first question going to be that I asked you this morning? It is a nice curveball. Probably you're going to ask me, how do I feel today? Okay, let's start there. How do you feel today, Deon? Well, great, Kevin. Okay. All right, moving right along. So, Deon, obviously for our viewers that don't know you, I want you to tell them about yourself. Who are you? Where do you come from? And what do you do for a living? So I'm in the tourism industry, which in this COVID situation is a fantastic industry to be in. So everybody knows that things have been going very difficult in tourism the last year and a half. But it's an exciting industry. I've been in it for quite a number of years, and developed a few game lodges and tented camps, and just enjoying being out in the bush and making a living of it. And always had a passion for the bush, but wanted to get to a stage where you can also make money and by living your passion, which is obviously not always easy. So I'm from currently living in Pretoria, and went to school here as well. And I studied at Rau. Actually studied law number of years ago, so basically just decided not to become a lawyer ever. Took me quite a number of years of that. I did finish my degree though, which wonderful, which was good for me at the time, and no regrets on it. It was a good direction to go into, especially with business and getting a good understanding of what's wrong and right. So basically that. I like it. And Deon, if you have to describe yourself in 3 words, so just for people to get to know you, what would the 3 words be that describe you well? Look, I think it maybe changed the last year and a half. One would definitely be tenacious, content, and happy. Happy. I'm a happy person. Okay. All right. Great. I'm going to come back to your discussion about passion because, as you know, the Take a Seat TV concept is about following your passions and working inside your purpose. And you know that you found that in your life. You know what meaning and purpose is in a job. So we're going to get back to that section soon. But for those of you who want to know about his lodges, so the one that's on the screen now is South Post at Kruger. Tell us about that, Deon. Just quickly, in 30 seconds, what is South Post at Kruger? So that's the newest addition to the group. We were actually busy in Pilanesberg initially for the last number of years, and then about 2 years ago we got an idea to start a development down in the Lowveld, and we actually then went down and did a good recce on what's up there, and always had a big passion for the Lowveld and the Kruger Park
And the Lowveld's just something different. It was the first parks, ever in South Africa. It all started there, and so all the other reserves basically originated from there. And I always said you must make your money in Pilanesberg and go and have holidays in the Kruger. And then the opportunity came up. I had a couple of ideas to go and try something down there, and it actually went well. So it's a lodge that we've got on the Crocodile River, and also partnered with two guides that were guiding in Pilanesberg that also wanted to, that realized that, just guiding all of their life won't sort out the financial requirements. Right. Yeah, so I partnered with them and another friend of mine that's also involved in lodges in Pilanesberg. So I've set up the thing and Love it. lovely. Right, so Deon, tell me, where do you think you got your entrepreneurial spirit from? Where did this originate from? Because you studied, in the legal world for a while, and then you moved into entrepreneurship. Where do you think that came from? Is it something you were born with? Did you get that from your parents? Where do you think you learned that from? Look, I know in primary school, I started selling things. Okay. From a Smurfy to those little Coke, under the Coke caps. Yes. Those plastic. Those rubber icons. Yeah, I remember those. Yeah, icons. I collected them and started selling them at school, and it got to a stage where I put up a little shop there, and the headmaster actually had to phone my parents and say that it was now funny for a while, but it's getting a bit ridiculous. The kids aren't spending their money at the Snoopy anymore, so they were buying all those things, and all the stickers and the sticker books and stuff. So I think maybe that triggered definitely something, and okay. It's fun. Okay. Deon, en sê vir my, vandag is dit nou obviously, daar's baie lodges in die land. Ons is 'n land wat hospitality is 'n groot industrie. Hoe differentieer julle julleself? Hoe het jy besluit om van die begin af jouself te differentieer om anders te wees as ander lodges? Ja, so ek dink weer eens, Kevin, hierdie COVID ding het 'n ou nogal 'n bietjie hok geskit. En ek dink die groot ding, as jy nie 'n differentiator het nie, en op die oomblik is dit moeilik om te bepaal wat dit is, want jy sit met soveel ouens wat dit reeds nie gemaak het nie, en ander ouens wat ongelooflik onder druk is. So as jy nou net aangaan en doen wat jy gedoen het, dan dink ek is dit in elk geval nie die oplossing nie. So vir ons was dit maar, ek dink die groot ding nou is, maar ons is terug na die spreekwoordelike tekenbord toe, en back to basics, en ons doen weer goed nou wat ons 10 jaar terug gedoen het, en jy weet, en ou moet 'n bietjie hande vuil kry weer. Maar ek dink die groot ding is jy met 'n unieke ervaring vir iemand kan offer. Ek wil die plekke wat ons in betrokke raak is maar die groot 5 diere is 'n groot aantrekking. En ek dink as jy vir iemand kan dit offer en die experience of die ervaring daar rondom, dan dit sal altyd iets wees wat mense van oral in die wêreld sal kom, om te kom beleef en te geniet. Ja. So, en dit was een van my volgende vrae. In die COVID-tyd, het enige iets in die differentieerders verander? Jy het gesê nou, mense kan nie dieselfde bly nie, maar het daar iets vir jou verander al klaar? Beplan jy iets wat anders te gaan werk van hier af vorentoe? Ek dink dit is 'n moeilike een, hè. Ek dink diens en jou service level en experience dink ek is nou belangriker as om 'n mooi plek te hê en mooi diere te sien. So jy weet, ek dink gaste wil die feit dat hulle nou uitkom na jou plekke toe. Jy weet, daai mense moet ongelooflik goed hanteer word, want daar is baie mense wat skepties is om te reis, en so as mense by 'n plek kom, dink ek is ongelooflik belangrik dat 'n ou dit absoluut sien as hierdie mense is besig om ons te ondersteun. Hulle kry 'n lekker ervaring, en ons sien mooi goed en so aan, en hulle eet lekker en hulle bly lekker, maar ek dink op die einde is mens met gaste nou op hulle hande dra meer as ooit. En nie dat ek sê ouens dit in die verlede nie gedoen het nie, maar ek dink net nou weet die mense wat uitventure en kom 4 en 'n 5 dag safari kom, weet ek dink die persoonlike diens is baie belangrik, en dis hoekom ek die afgelope tyd het ek weer, ek dink ek werk nou harder as ooit, om hierdie goeders te weer in plek te kry. En
ek voel ek vat verantwoordelikheid nou om nie dit aan van die jonger mense oor te laat om hierdie te doen nie. Jy weet dat ons nou gaan en sê luister maar ons het 'n klomp jaar terug hierdie plek ontwikkel en jy weet is nou weer die tekens is of die skrif is aan die muur. So ons probeer reg nogal om mense gelukkig te hou daarso en om goeie diens te lewer. Ek dink dit is baie belangrik. Okay. Dion, nou dat die South Park op die skerm het ook, hoe verskil die twee lodges? As ek nou weet ouers wat nou sit en kyk en ek sê yes, ek wil my vrou bietjie vir die naweek vat. Hoe besluit ek tussen die twee? Want as ek nou daai images sien en ek kyk die lodges en die prentjies van die diere, jy weet ek sal nie kan besluit nie. Ek sal soos altyd plekke wil sien in een naweek en ek dink is onmoontlik. So, hoe maak mens daai besluit? Ja, ek net daai South Park wat jy na verwys het, dink ek is 'n stoute tekenprent. Geen South Park, sorry. Sorry. Ek weet nie of hierdie voel bietjie soos 'n eksamen, so ek kan net seker maak die fiets maar nie daar nie. Ek wil nog kyk. Okay, jy nou weet jy wat doen ek in die aande? Ek kyk South Park, ja. Vir die kinders al buite, julle nie daai kykies baie. Nee, so ek dink die ding is maar jy weet Pilanesberg, een van die groot redes hoekom ek dink baie suksesvol is en die hele reservaat is die nabyheid aan Johannesburg en Pretoria. Jy weet ons moet omtrent 2 ure se ry wat uit die aard van die saak baie kort is. Jy weet so dit is 'n lekker naweek bestemming. Jy weet waar as jy Laagveld toe gaan, jy weet ou ry maar 4 ure of dubbel die tyd. Dit is maar verder, daar's uit die aard van die saak malaria wat ook 'n rol speel. Pilanesberg is malaria vry. Nou in die winter is dit nie regtig 'n so groot storie nie, maar ek dink die groot ding is op die oomblik by Selfpost het ons dis 'n self-catering setup, so ons jy weet mense kom bly daarso en hulle dit is 'n mark wat mense geniet dit, hy van 'n paar boumas daarso, so hy maak 'n lekker vuurtjie en hy kyk al oor die wildtuin uit en weet hoor mooi naggeluid en so aan, maar by Pilanesberg is dit nou dit is 3 eters 'n dag en jy weet jy word na gekyk en dis twee game drives ingesluit en 'n lekker vroegoggend ene en 'n laatmiddag een en dan maar dan het ons ook 'n voertuig by Southpost wat ons in die parking vat, in die kreering vat. So dan weet mense kan 'n voldag of 'n halfdag safari bespreek by ons gidse wat daar is. Ja, hou van dit. Dion, nou jy het onlangs volgende gesprek gehad, is nogal iets wat belangrik is om oor te praat. Ons het gepraat oor investors en funding. Nou, weet baie entrepreneurs wat begin, hulle dink hulle sit met 'n probleem en dit is geld. Hulle sal so sê ek het 'n idee, ek weet wat ek wil doen, ek weet wat my purpose in die lewe is, maar ek kan dit nie doen nie want ek het nie geld nie. En jy het begin as 'n jong prokureur, jy het besluit ek gaan nie dit word met my lewe of dit doen met my lewe nie en jy het besluit ek gaan my droom volg. En jy het 'n baie duur ding aangepak. Daai is nou nie iets wat jy met jou sakgeld of met jou maale se geld doen nie. So weet hoe het jy daai ding bymekaar gesit? Want ek dink baie mense dink sodra ek kom by geld wat ek nie ken nie, dan los ek dit eerder en ek gaan maar aan met wat ek doen op 'n klein skaal. Hoe het jy dit benader toe jy besluit het dit is wat ek wil doen? Ja, kom ek sê, ek dink as meneer Prinsloo my nie gestop het daarso in die grade in die laerskool nie, dink ek daai ding dalk self gevang. Maar hulle het alweer gesê stop nie voor te daar. Ek dink hy sê kyk maar ou syfertjies jare terug het dit eintlik baie goed gegaan. Ja, nee, dis verseker 'n barrier en ek dink jy weet hoor altyd mense sê jy weet it needs money to it takes money to make money. En ek was altyd 'n ou wat gesê het ek wil dit nie glo nie want weet 'n ou het nie toegang gehad tot 'n klomp geld nie. Aan die een kant, maar aan die ander kant jy weet daar's tog mens lees en hoor ook van mense wat weet die dinge self uitgesorteer is en ek dink dis wat die entrepreneursmark so interessant maak. Jy weet ek dink party ouens maak 'n bietjie baie ander maak wat niks het, die maak iets en jy weet en ek dink dit was vir altyd vir my 'n ding om amper uit iets of uit niks iets te kan create. Ja. So daai tyd jy weet ou man begin na opsies kyk en jy weet jy sit nie met dan met 'n balansstaat of iets nie, so jy weet die volgende is maar om dan met mense te gesels en weet ek dink in die toerisme verhoudings is ongelooflik belangrik en weet en ek het toe maar met mense, ek het een van my vennote daarso op my stadium te sê net weet as jy met mense besigheid doen moet jy like-minded mense kry en daai term het vir my nogal baie beteken in my lewe want
weet jy, ontmoet baie mense wat oulik is en kom goed met jou weg, maar hulle is nie like-minded nie. En ek dink daar's nie eintlik 'n Afrikaanse woord wat dit so goed beskryf nie. So ek het toe maar probeer om like-minded mense te kry om 'n pad mee te stap en uit die aard van die saak, jy weet, het mens toegang gehad tot 'n paar mense en uit my persoonlikheid om met verskillende mense te gesels en nou was maar bevoorreg om die regte mense te kon kry. Ja. Ek het geseënd in 'n mate, jy weet, dat 'n ou mense kry wat nou lank vennote is en jy weet, ek dink baie keer het ouens het geld maar hulle het nie idees nie. As jy ouens met 'n idee en jy kan 'n ou met 'n paar rand kry dan jy weet, dan kan die ding eintlik goed gaan. Okay. Alright, so ek het dieselfde tipe storie. Ek dink dit in Suid-Afrika speel dit baie af. Jy's of werk of met jou pa se geld of jou familie se geld of jy kry 'n investor en ek dink die groot ding vir my is en wat ek by jou gehoor het is jy kon jou droom volg ten spyte van die feit dat jy het nie al die geld gehad op daai stadium wat jy nodig gehad het en vandag is jy die founder van 'n groep lodges. So ek dink dit is baie inspirerend vir mense daar buite, veral jong entrepreneurs wat dink ja nee, hy moet nou eendag maar wag tot hy 'n geldjie het tot hy iets kan begin. En ek dink jy's 'n bewys van iemand wat net besluit het, wel ek gaan hierdie ding doen en ek weet whatever in my pad staan gaan ek uitvee of dit nou funding is of ek weet nie regtig hoe om al hierdie goed op mekaar te sit nie, ek maak dit werk. En ek weet een van die ander goed wat ek gesien het by jou is in die begin daar was niks, daar was 'n stuk grond en as ek dit nie mis het nie, moes jy nog developer speel en projekbestuurder ook toe jy die lodge gebou het. Ja, dit is eintlik 'n interessante storie. Ek het so op pad Pilanesberg toe het ek gestop aan Brits. Ek weet nie eintlik wie dit is nie, maar ek het op een of ander obskure website het ek 'n karavaan te koop gesien en ek het daar gestop en ek onthou nog ek het letterlik in die karavaan geklim en gesê dis reg en ek het daarso die ding gekoop, transfer gedoen en opkoop en hom gehak en toe ek Pilanesberg dit ek daarso daar was op daai stadium is dit nou baie willer as wat dit nou is. Daar was nog geen heininge en trendy paaie en goed nie. En ja, dit ek daai karavaantjie daar gaan trek en dit was eintlik maar my eerste ervaring met 'n karavaan. Nee, ons weet ek het 'n paar keer in 'n tent gebly en toe ek daai aand daar stop het ek hom daar ingestoei. Onder 'n tambotieboom en ek bedoel dit was eintlik die begin van dinge daarso. Die volgende dag het die manne op site gekom en ons het begin grou en bou daarso. So ja, dit was eintlik 'n interessante ervaring in daai karavaantjie en klomp stories rondom olifante wat hom bietjie kom skuur het en leeu's wat kom brille daar en renosters wat kom merk het. So dit was dit was eintlik 'n epic tyd as ek daaraan dink. Ja. Deon, sê vir my, jy nou begin bou, wat was die, obviously is dit nou 'n paar kamers vandag al wat julle daar het. Hoe het jy begin? Wat het jy eers gebou? Hoe het jy besluit wat gaan jy eers bou? Nee, so dis 'n hektaar stuk grond wat jy het en uit die aard van saak se ryreg is nou baie groot, maar dit wat nou ons beheer was om te bou is 'n hektaar. So daar het hy nou maar gegaan en bietjie probeer om te kyk, weet waar is mooi bome en weet en die uitsig is ons is regtig geseën met 'n ongelooflike uitsig daarso. So jy weet om dit nou maar die optimum genot te kry vir mense, jy weet dat ek het letterlik stoele gesit en dan sit ek op verskillende plekke op daai stuk grond en weet en dan kyk ek weet waar sal dit mooi wees, waar kom die son op en daai goed so daar nogal ek is nogal voel sterk oor daai goed dat ou nie net soos 'n Lego projekkie net begin bou nie. So ons het die goed redelik gespasieer om te probeer om die optimum daarvan te kry. Maar uit die aard van die saak, dan begin nou maar by die fondasie Kevin. Jy grou daai ding en ons het 'n paar masjiene daarin gekry en ek weet hy het ook maar nie te veel ervaring gehad daai tyd nie. So maar jy weet dit was net 'n lekker projek en om die bos te bou is nie ligte musiek nie. Ek bedoel ons het daar olifante daar deur gekom en ons het leeu's daar deur gehad en luiperdspore waar jy beton gegooi het die volgende dag. En jy weet so dit was ek het ons 'n paar oggende die manne smeek om van die trok af te klim om aan te gaan. As daar 'n groot leeuspore op die hek in ons met die maniers gaan stap en seker maak en as ek terugkom dan neem hulle aan daar is nie meer 'n leeu nie. Okay, so daar was 'n bietjie danger pay betrokke daar ook gewees. Maar ek dink jy moet nou iets wakker maak, nie maar ek so veilig huis as ek kon. Okay, great.
Alright, very so Deon, vertel vir my, wat sal jy sê, what's your greatest entrepreneurial achievement over the last, what's it, 13, did you say 13 or 15 years? Yeah, so the lodge is 13 years. I think, I won't say it's a project, or I think it's just basically, call it your mindset. So if I see new opportunities, I think so what everything that I've done, just learned, what I learned from there was basically that I think I've got a good gut about guys wanting to start up things, or if we're looking at expansions, and I think that's a privilege to have experienced everything. And now, if I have to make a decision on certain questions, I just think I'm privileged to sort of know a little bit more than the next guy about how to execute it in the first place, or whether to just walk away, because I think that's sometimes the toughest thing. You get a good opportunity, and everybody says it sounds great and there's a lot of potential, but at the end, if there's something that little voice says, you don't want to go ahead with what you're doing there, I think that's probably the most important thing. So yeah, I think just basically generating a good gut feel about what can work and not, and then always just you need to. It's for me important to stay humble about it, because it can be taken away anytime, and I think everything we've seen with COVID now, you think things are going well and everything's going according to plan. But then you get to a stage where you realize that it is a privilege. It's just a privilege to be out in the bush and being in nature and in the creation. So yeah, it's and then obviously the fact that you can do and be a lot involved with what your passion is. So that's a big privilege. Love it. So talking about your ideas, coming up with ideas, what would you say, what's your inspiration, your hidden inspirations that no one knows, where you get these ideas, the sources of your inspiration? What would you say is the source of your inspiration? Look, I do watch animals very closely and their behavior. So, and a leopard, everybody knows I'm quite fond of leopards. And watching them and their behavior, I think there's a lot of stuff that you can learn actually from animals, and business wise and in the world, relationship wise, everything. So a good example of a leopard is they're so adaptable. Doesn't matter what the circumstances are, they're adaptable and they'll be successful. And so I think a couple of stories about that. You have a day in the Lowveld, when I experienced it myself, it was 42 degrees, and I had the option to go into a hotel room, and I think the Blue Bulls were playing, so aircon was very, I think, on maximum, and so it was quite easy to just go and have a lie down and watch the Bulls play. My nanny guys decided to go into the park, and because I wanted to see what happens when it's 42 degrees. Went to one of the dams there close to Skukuza, got in a hide. There were a couple of overseas guys that took all the seating there with their long lenses, and I decided I'll just drive around, and I knew that would now end up in a bit of a fight if I asked them to move their equipment. They looked like they bought that place. And as I went around that hide, I actually saw a leopard killing an impala next to the road. I could actually see the hide still. And obviously what it taught me there was, I think two things was, that impala probably thought that, it's so warm, all the cats are going to be sleeping now. And that leopard obviously thought, this is actually a great time to go and expose or exploit and just be, take on the moment. And so that was quite special. Another story in Pilanesberg was the vice versa, probably the coldest day in Johannesburg. I know it snowed a little bit in Joburg and Pretoria. And we went out on a drive, and literally the first animal we saw was a dead impala on the road. So there was not a bird, it was chaos. And and there again, we sat there, and another vehicle came, they left. We sat there for probably half an hour. And I must say the guests were
they said that they're trusting my instincts. So I said, listen, we're all freezing, but let's see something that's killed this impala. And about half an hour later, a leopard jumped from next to the grass, and so they're so patient, those animals, and literally took the buck and dragged it into the bush. So we had an amazing sighting. And again, you think that they'll be hiding. A lot of the other people got, they weren't patient enough. The bush is a place where you need to be patient, and I believe in business you also need to be patient. When you rush into things, it can be catastrophic. But yeah, so I think that's learning a lot from that, and to carry on, and even if circumstances are against you, still to do something and put in the effort, and I think hard work will always pay off. Right. It might be longer than you think and anticipate, but if you can be content and just carry on, I think that's it. Ja. Deon, jy het gepraat oor patience. Wat is dit in Afrikaans? Wat 'n goeie woord vir Geduld is die woord. So ek wil by jou weet, oor die jare, watse tegnieke het jy aangeleer om te deel met frustrasie en stres in besigheid? Want dis 'n ding wat altyd in besigheid bestaan. En jy praat van die bos, so ek is geïnteresseerd dat jy iets geleer in die bos oor frustrasie en stres en hoe jy dit hanteer. En veral in die laaste tyd met COVID, weet wat entrepreneurs kan leer by jou oor stres en frustrasie. Ja, kyk, ek glo die een ding van stres wat ek glo is dat jy as jy stres, moet jy stres. Ek dink nie jy moet dit projekteer op die res van jou gesin en jou vriende en jou werkskollegas. En ek dink dit vir die entrepreneur en die ou wat wil homself noem dit nou maar die baas wil noem, of as hulle die baas noem. Ek dink as jy begin stres, as jy dit nou noem, en jy begin dit wys, daar is stres. Ek wil, ou sal jok as jy sê, hierdie laaste jaar het hy nie stres nie. Maar daar is nog 'n paar mense wat vir my gesê het, ek glo hy is so rustig nie. So ek dink daarso, ek dink van 'n geestelike kant af is dit 'n besluit wat ek gemaak het. Ek dink 'n ou moet, wanneer dit goed gaan, is dit maklik om nie gestres te lyk nie. Maar as jy uit die aard van die saak, as dit nou sleg gaan met jou en jy lyk heeltyd of die aarde op jou skouers druk, dan voel ek net, geestelik is jy besig om ek kan nie sê ondankbaar te wees nie, maar dit is baie naby aan dit. So ek glo net dat, 'n ou moet 'n stans vat, en as jy die leier wil wees om daai besigheid plekke heen te vat, dan glo ek onomwonde, jy moet dit binne jou kan hou en dit hanteer. En ek dink as jy kyk in die natuur, as trop leeu's jag of wat ook al, as hulle ewe skielik excited raak, want hulle sien nou raas 'n bietjie 'n aandete, en een spring op en hy's nie binne 'n plan en hy's nie cool, kalm en kollektief nie, dan kom hy altyd weg. So ek dink dis maar vir my 'n strategie dat 'n ou probeer kalm bly, en ou het uit die aard van die saak, tye wat 'n ou begin nie 100% voel en so nie, maar ek dink dan moet hy maar weer teruggaan na jou wortels toe en gaan sê waar gaan dit eindig. En die feit dat hy besig is met hy se passie, maak dit verseker makliker. Ek dink mense wat werke doen wat hulle nie passievol is nie, dink ek is moeiliker om daai stres te verwerk, maar weer eens, ek dink jy moet verantwoordelikheid vat en dan moet jy dit action. Jy kan nie met mense sit en wag baie keer vir goed om te gebeur. Was daai luiper die hele tyd gesit en wag langs die pad, kon hy hierna gekom het of 'n leeu gekom het en daai bok kom haal. Dit is geduldig, en vat die reward, maar ou moet action, jy moet actually opstaan en dan nou iets doen. Ja. Deon, en dis my ook iets wat ek wonder oor COVID en julle industrie. So net vir mense wat in jou industrie is, wat dalk nou nie so goed daarvan afgekom het nie. Wat is jou raad rondom, wat het jy gedoen om op te staan elke oggend en aan te gaan, ten spyte van lockdown en mense wat vir jou sê by die huis bly en jy kan nie aangaan nie. Wat maak dat jy opstaan en 'n jaar later nog steeds aangaan en nie opgee en sê, hoorie, daar's makliker maniere om 'n lewe te maak nie? Ja, ek dink die groot ding is, jy moet, dit bly voorreg, en wil uit baie seëninge, maar dit bly voorreg om iets te kan hê en aan iets te kan werk. Is dit so suksesvol soos wat dit was 'n jaar of 2 terug, verseker nie. Maar ek dink dit moet ou kan aanvaar, en ek dink die verskonings moet ook nou minder raak. Ons weet nou wat die effek is, en
en dit gaan dalk nog erger word, dit gaan heel moontlik nog erger word, die effek daarvan, maar dis nie iets wat ons nie meer van bewus is nie. Jy weet, ek vergelyk heeltyd hierdie COVID soos 'n leeu. Daai eerste 21 dae lockdown verlede jaar is soos 'n leeu wat, hy was nog nie eens in die provinsie nie, maar ons almal het in ons huise gebly en vir hom weggekry. Maar ons weet nou wat hy doen, en ons almal het gewoond geraak as die president praat dat hy teleurgesteld is oor wat hy gaan sê. En jy weet, en ek dink nou met hierdie hele derde wave, ek dink die realiteit is al die ander lande het dit getref, en ek wil die siklus bly maar dieselfde. So ek dink maar net jy moet aanhou. Een ding wat uit die aard van die saak my ook motiveer is, jy het die kennis van wat jy gedoen het. So die verskil om nou te sê ons is maar 10 jaar terug en waar ons was in ons besigheid. Uit daai 10 jaar se ondervinding en ervaring opgedoen. So om dinge verder te vat, dit hoef jy nie weer te leer. Ja, jy moet nou adapt soos wat 'n luiperd sal adapt, en jy moet dinge bietjie anders doen, dalk weet op 'n ander plek bietjie jag of wat ook al, maar die feit van die saak is die basiese goed gaan dieselfde bly. En ek dink regtig mense moet en is maklik om verskonings te maak en is maklik om negatief te wees, maar ek dink as 'n ou gaan nie positief wees en jy dink jy moet sit en wag vir iets om te gebeur, dan dink ek gaan ou dit nie maak. Ek het hom. Hoorie Deon, net so voor ons verder gaan, ons het hier vir 'n nier, hy sê, is daar wild? Wat sê ons vir 'n nier? Nee, kom ek sê vir 'n nier is 'n spesiale mens. Hy was daar eintlik in die begin van die ontwikkeling, hy is 'n baie goeie vriend, maar ek het hom nou nog nooit as sarkasties opgesom nie, weet. Maar en hy het ongelooflike goed daar gesien, en dis hoekom hy is 'n baie sarkastiese vrou. Okay, so Renier wil nie regtig weet of wat wild is nie. Ja, daar is definitief 'n grappietjie, maar as Alright, en anders lyk my Deon en Susan sê, hulle wil 'n bietjie tyd daar kom spandeer, so ons sal vir Deon en Susan die link stuur, dat hulle bietjie gaan kuier daar by een van die 2 lodges. Alright, julle is welkom. Julle moet ons net kontak en dan, ek sien hulle sê conservation and nature, so ons, dit is nogal na in die hart, uit die hart van die saak, soos baie geset op die omgewing, en weet om vir mense wat dit miskien nie so goed ken nie, weet 'n ervaring te gee om weet dat hulle 'n waardering vir die bos het, en vir die diere is. Ja. En dis meer as net die groot 5, ek dink dis die ander ding, weet ek dink ons is weet bome en grasse en die topografie, weet Pilanesberg was 'n vulkaan gewees, en ek wil die geologie daar is eintlik ongelooflik, as jy verskillende rotsformasies en so aankyk. So dit gaan baie verder as net 'n olifant of 'n renoster. Ja, so 'n mooi wêreld, dis nie net 'n plat stuk aarde daai nie. Nee, is uniek, is actually baie interessant, daar's hulle noem dit 'n alkaline ring complex. So daar's net 'n paar voorbeelde op die planeet daarvan. En so waar daai vulkaan was, het hy letterlik 'n sirkel gemaak met 4 sulke konsentriese sirkels na die binnekant, nou wat die episenter van die vulkaan was. So dit is eintlik baie interessant. Party mense vlieg letterlik soontoe om te kom kyk, en dit is obviously is die vulkaan nie meer aktief nie. Ek dink as hy aktief raak. Ek wil nou net vir jou vra, het dit in jou tyd gebeur of is dit bietjie ruk terug? Weet jy Kevin, ek het dit net gemis, maar ek het gehoor daarvan. Okay, ek wil gou dit opbring. So is dit die regte kompleks waarvan jy praat daai? Dis daai so jy kan sien nou baie aan die linkerkantste boonste foto. Daai dit is uit daardie versaak 'n Google Earth foto. So jy kan sien hy maak 'n konsentriese sirkel. So ons weet nou nie of ek aan die linkerkantste boonste hoek is waar die Pilanesberg Private Lodge geleë is. En Sun City is in die middel onder. So Sun City is ook basies op die rand van daai kompleks gebou. So dis baie unieke geologie. Okay. Great. Ja, en as ek daarin kyk van bo af en dink ek hoe so iets ontstaan het. Ek het vir baie jare Sun City toe gegaan en ek het nie besef dat daar eintlik so iets daar is nie. Dit is eintlik 'n phenomenon. En jy het gesê daar's nog sulke plekke op aarde. Hoeveel is daar? Is dit 'n ding wat oral is in ander lande of is dit net hier? Nee, weet jy daar's in Rusland is daar ook 'n voorbeeld en
Soos ons nou maar geleer het, sê hulle daar's 3 voorbeelde, maar die derde een kon ek nou nog nie kry waar is nie. Maar ek weet in Rusland is daar weet een van hulle nou in Pilanesberg. Okay. Ja, is baie interessant. Ja. Alright, Deon, so wat sal jy sê? Jy's 'n suksesvolle entrepreneur vandag en wat sal jy sê is die wenformule? Hoe word mense 'n suksesvolle entrepreneur? Ja, ek gaan sê harde werk. Harde werk, opoffering en geduld. En dan jy weet jy moet realisties ook wees. Ek dink die groot ding is baie mense het hierdie onrealistiese verwagtinge van weet jy dink jy werk gou vir 'n jaar of 2 hard en dan met 'n ding werk. Ek dink om hy as daar net 'n tydlyn aan enigiets was, dink ek sou almal dit net gedoen het en suksesvol gewees het. Ja. Ek dink en daar's tye wat 'n ou vir jouself vra waarmee is jy besig? Jy weet en dan is daar tye wat 'n ou weer voel maar weet hierso dat die ding is besig om te gebeur. Ja. En dan die ander ding wat ek ook natuurlik dink is om mense in te trek, die regte mense en vennootskappe. Ek's 'n groot ou vir vennootskappe. Jy weet 'n ou wat dit lekker maak is wanneer 'n ou suksesvol is, kan 'n ou saam dit geniet en wanneer 'n ou minder suksesvol is, kan 'n ou saam koppe bymekaar sit en jy weet en hoe kan 'n ou mekaar help om dinge weer op spoor. Ja. En ek weet van die ouer garde, jy weet is lief voor om hulle eie ding te doen en hulle wil nie deel en so nie, maar ek dink jy weet as 'n ou in elk geval nie 'n keuse het, dit is uit die aard van saak baie makliker as jy net jou eie plek het en jy weet jy gaan aan, maar dit leer 'n ou baie met vennootskappe want jy moet kompromieë aangaan en weet 'n ou kan nie net doen wat jy wil nie, maar aan die ander kant is 'n ou as die dinge werk dan is almal gewoonlik gelukkig. So yeah. Deon, just talking about partnerships, as you say, it's a very difficult thing to do, and you've been very successful with that. A lot of people avoid partnerships because there's some horror stories out there of partners that have split up and businesses that have tanked because of the relationships. So, what would you say is an important, a couple of important factors when choosing a partner? So definitely like-minded. Okay. When you speak to guys and you share your passion or your ideas and you see and you can see that they aligned with what you're thinking and they're like-minded. I think that's very important. And the other thing is to always respect them. For when there's places where you disagree, to take some time and try and either explain it or to take responsibility for it and say, listen, you might not agree with how things are going, but this is what I'm taking responsibility and I'm going to make it work. And so I'm quite competitive. So those things, I want to make it work for that reason as well, to be successful. So I think mutual respect is very important. And also, when you do things, to put yourself in their shoes as well. How would they see things and what would work for them as well. I think with certain partnerships, especially with the South Coast model, we took on some much younger 2 guides, Stone and Jess, and they're very, very good field guides. And, they realized that, they had to make a move because a lot of people stay in the industry guiding for a number of years, and after 10, 12 years, they don't really have too much to show. It's just the nature of the business. But if you can make a decision to try and partner up with someone, buying in shares or obtaining shares and just looking at a different relationship, I think that could be very successful. So for us, we obviously spend a lot of time with them, but on the operational side, for them it's a big challenge, and they're doing very well. So it's nice to also then play like a mentor role for younger people in the industry that don't necessarily have the entrepreneurial skills at that stage, but you help develop them, and that's quite nice if it can work out. Right. And Deon, talking about people, you were speaking about people, partnering with people, and then also looking at employees. How do you motivate your employees to give you outstanding results or give the customer outstanding results? Obviously, you had a certain way of thinking and a certain philosophy about business. How do you get that instilled into your employees?
Yeah, so I think to be positive, I think, positive and friendliness, and those two doesn't cost a cent. So you haven't spoken about any remunerations or anything, but, I got to a stage, and sometimes you do lose a bit of track on it, but, to be positive and to have energy and be friendly. When guests come to a lodge, or they join you on a game drive, if you, the first impression is a negative, person, and, this is going to be work, and I'd rather want to be sitting watching whatever rugby or something, then you've actually lost it. But if they see your passion, and just, and not that you can always see passion, they'll see it later when you see, inside things and how you react and so on. But, just when guests arrive with a check-in, be friendly, be positive. So I've got a big issue with that, and as again, it doesn't cost a cent. And sometimes you've got a bad day, and again, drawing it back to the stress. So you've got a stressful day. It's got nothing to do with the guest. When they get there, they pay their money, give them a proper experience, put on your industry face, what we talk about, and they must. It's got nothing to do with them whether you didn't pay your water and lights that month. So I think that's quite important, and people feel that, your whole experience at a place. Yes. You started right, and it's, it's a nice environment. If you're in the bush, it's a great place to be. They obviously opted going there. Tell them about what's happening. The other day we had a lioness nearly killed an impala in front of the lodge. So during the day we had some alert calls from kudu. And we also saw a zebra running away. So I told the guests, it's either a leopard or a lion, because you could see out of fear that there was something there. So we went on a drive, and I told the guests, we had to be back by sunset, right, and just to see what's happening there in front of the lodge. And I must say, we were there about 10 or 15 minutes, and next minute this lioness just ran from the side and nearly killed the impala. So to them it's just. You could have said nothing and just go your normal way, stop for your sundown or whatever. But those things are special. We've obviously got a special piece of land there, and a lot of things do happen at the lodge. But you also need to still go the extra mile, and when guests are there to try and give them a great experience. Got it. All right, Deon, you were speaking about learning from the bush. So I'm interested, if you have to choose a metaphor for entrepreneurship in the bush, what would that be? Like if you talk about the general concept about entrepreneurship. Sorry, I lost you there. The general concept of entrepreneurship. How would you? What metaphor would you choose from the bush? Look, or is it like the impala being killed by the lion? Look, yeah, that's a COVID metaphor. Yes. I think definitely a leopard. If you look at the adaptability of that animal, and also leopard gets the biggest amount of moisture through its prey, so it's not water dependent. So whether there's water or not, a leopard will survive. Go up on a mountain, on some hyraxes and klip springers and so on. If you compare it with the pride of lions, they're so water dependent. They drink 2 to 3 times a day water, and a lot of it. So they need to be around this water, or where there's water, permanent water. Okay. So what a leopard shows us is that even if the circumstances are down, they adapt to survive, and they're so successful. They're more successful hunters than lions. And I won't say, the other thing is they're solitary as well. So, coming back to taking responsibility, if you're an entrepreneur, you're going to be the guy. You're going to be the leopard that needs to make sure you're going to hunt successfully and actually, defend your territory. Where I know a lot of people like to compare businesses with the pride of lions, and if you're in a company structure, I think that is there's a couple of fantastic relations in terms of, the weakest link, or the pride is only as strong as the weakest member. If there's maybe an injured lion or younger lions jumping up before they shoot and, messes up the hunt, and, there's no reward. So those things are also interesting. But I think from a definitely entrepreneurial perspective, to look at a leopard and how elusive they are, and
And also the reward when you get to see a leopard, it's always nice. Even people that don't like them, they're just beautiful and Right. amazing creatures. And their strength, they're very strong. They can pull up oyster, impala, or big buck, and of the same body weight, up into a tree. Dash the gill up there. So obviously, then they know for the next couple of days, they've sorted. So they, lions, they kill and they eat. They eat literally everything that they can see, and then they just lie around. So there's no preservation of the meal. Look, they will obviously defend it from hyena, so depending on the size. But leopard is quite. Okay, my English is finished now. So luiperd sal altyd hy sal spaar, jy weet, hy sal hy impala in daai boom opvat en wat hy weet, hy sit vir hom ietsie weg daarso. So en dis ook belangrik as jy entrepreneur wêreld, jy kan nie net uitgee nie, jy moet maar bære, want jy weet nie wanneer jou volgende maaltyd daar gaan wees nie. Ja, baie belangrik. Deon, sê vir my, as jy 'n magic wand gehad het en jy kon 3 goed verander in die wêreld, wat sal dit wees? Yes, is 'n interessante ding. Ag, ek dink, dit is nou... Of dan nader aan die huis, wat sal jy, as jy in Suid-Afrika 3 goed kan verander? Wat sal dit wees? Ek het so laas so gevoel in 'n delikte regvraestel. Okay, ek het vir jou 'n maklike vraag. Wat dalk makliker. As jy daar's nie vriende nie. Daar's nie nou vriende nie. As jy 'n boek moet skryf vir jouself, wat sal jy dit noem? Being content. Wow. Okay. Dis wat jy al 'n paar keer genoem het vandag, being content, ja. Ja, ek dink ek het iets wat my pa geleer het. Hy's altyd tevrede. En 'n suksesvolle ou en dit wat hy gedoen het, en as hy nou terugkyk, dan besef hy net, jy weet hoe hy was net content. En ek dink dit is 'n virtue. Maar om terug te kom daar waar daai 3 goed verander, ek dink as 'n ou kan persepsies in Suid-Afrika veral, ek dink as hy persepsies kan breek, jy weet, in terme van dit in cross-border van al die mense, persepsies wat mense van mekaar het. En ek dink die ander ding is as 'n mensie vir wêreldwyd wat jy van praat, is definitief ek dink die mense soos weet wat die natuur misbruik. Ek bedoel, ons praat van haaivinne en weet renosterstroping. Ek bedoel, dis nie die aard van saak vir ons groot storie, die ouens wat so weet die poachers en goeie. So ek dink as ek daai kon verander, net mense se persepsies om die natuur uit te los en om net te geniet en jy weet, ek dink dit is 'n groot ding wat half mens voel half hartseer oor die mensdom en jy weet en waarheen hy gaan in terme van weet wat te doen met hierdie groter diere. So poaching in Suid-Afrika is 'n groot issue. Ons het so Wildlife Trust ook gestig 'n klomp jaar terug om bietjie te help daarmee. So ek voel dat dit is 'n ou wil in die bedryf wees en jy nooi mense van die res van die wêreld om die groot vyf te kom sien met jy aan jou kant bring om hulle te preserveer. So ons het dan so trust wat ons bietjie meer werk mee doen en wat ook moeilik is want ek bedoel dit vat tyd en dit bly maar onvergenoegde werk, maar ek dink ek moet nooit daai vergeet om bietjie iets terug te gee ook. Ja. Deon, sê vir my die toekoms van die lodges wat jy het. Hoe lyk die toekoms? Volgende 5 jaar, wat sien jy vir jouself? Ek dink dit gaan 'n interessante tyd wees. Dit gaan keer kos en dit gaan werk kos, maar ek dink die ouens wat gaan besluit, ons gaan aangaan en ons gaan we might not thrive, but we will survive. En ek dink as 'n ou dit baseer op jy weet goeie diens en goeie produk gee vir mense waarde vir geld. Geld, weet ek sê altyd R100 nou en R100 'n jaar en 'n half is nou weer 2 verskillende R100. Jy weet ek dink 'n ou uit weer besef dat geld is baie werd en mense spandeer nie net geld om dowe neute nie. So ek dink 'n ou moet as 'n ou 'n paar rand by jou kom spandeer om weer te bly, moet jy sy geld ook respekteer en dan uit die aard van saak met 'n ou aanhou. Ek dink as hierdie noem dit nou maar as ons almal nou
deur hierdie COVID is, wat ons glo sal gebeur binne 'n jaar of wat, en dit is 'n nuwe manier van lewe, en ek bedoel ons het baie goed geleer, maar ek dink dan kan 'n ou nog meer suksesvol wees, weet, en ek dink as jy op die regte tyd die regte besluite maak, dan dink ek kan dit vir ons voordelig wees, en daar's in elk geval by my nie 'n opsie om op te hou nie, so nou ander. Ja, iemand met daai luiperd gaan soek daar in die bos, so ja, dis 'n passie en dis hoekom jy aanhou. Nee, ons moet net betaal om saam te kom, dan is dit Okay, wel ek is seker al luister iemand vandag, so ons het die e-mailadres daar opgesit, as hy sou weer, so as jy wil afspraak maak met Deon, of 'n booking doen met Deon, daar's die e-mailadres. Is dit vir al twee lodges, Deon? Ja, want ons sal 'n bietjie kyk, so mense as wat belangstel, dan hulle moet net sê take a seat, en dan sal ons vir hulle 'n sitplek reël op 'n game weer. Alright, so wat jy sê is take a seat TV, mense gaan 'n beter prys kry, 'n beter deal kry. Ek hou van dit. Ja, ek dink is voel of jy my bietjie in 'n hoek indruk, maar ons sê dit wel. Nee, dis al. Ja, so mooi na hulle kyk, en dankie vir jou, Kevin, is lekker om jy saam met te kuier, en ja. So alle sukses vir jou ook. Ja, Deon, baie dankie. Ek dink almal het klomp goed geleer, veral van Pilanesberg, en jy weet daai rotsformasie daar was 'n baie interessante deel. So ek dink almal sal nou wel in karre klim en gaan kyk wat daar reg aangaan. Dis nie net Sun City wat belangrik is daar in Pilanesberg nie, daar's beter goed rondom Pilanesberg. So baie dankie vir jou tyd. Ek waardeer, jy's 'n besige entrepreneur. Ek waardeer jou tyd. Dis 11:00 in die oggend, is nie enige entrepreneur wat sommer net tyd afstaan nie. Ons waardeer dit. Baie dankie vir dit, en dankie vir al die lesse wat ons kan leer, en ek hoop dat die volgende 5 jaar groot goed gaan gebeur, dat die lodge nog groter gaan raak as wat hy nou is, en dat daar nog meer lodges gaan bykom, en dan al daai drome wat jy het oor wat die lodges gaan word, sal waar word. Ja, baie dankie, Kevin, waardeer. Okay, guys, thanks very much. That's Take a Seat TV for this morning. We'll see you on Tuesday morning with our next entrepreneur. Thanks very much for your time, and I hope you guys enjoyed it. Please comment on the show, and we'll answer the comments. If you have any comments for Deon or questions, just post them on our social media, and we'll get it through to Deon. And I wish you guys a wonderful Friday. Enjoy the weekend. Goodbye.